Goeiemôre gemeenskap van gelowiges, dit is vandag Vrydag, die 3de Oktober 2025. Hierdie hele week het ons gesels oor hoe waardevol ons vir God is. En vandag sluit ons dan nou af met 'n laaste gedeelte van bemoediging, iets waaraan jy kan vashou. Daarmee saam wil ek jou graag herinner daaraan dat eerskomende Sondag in ons gemeente het ons dan die biddag vir ons senior lidmate, en ek wil vir jou, as jy jonk is, uitnooi om te sê, kom kerk toe en bring vir oupa en ouma saam. En as jy die oupa en ouma is, dan wil ek vir jou uitnooi en sê, bring jou kinders en jou kleinkinders saam, want ek dink dit is 'n besonderse geleentheid om saam te kan bid en dankie te sê vir senior lidmate in ons gemeente. Maar kom ons gesels vanmôre oor die waardevolheid van ons voor God, en ons sluit dan af met 'n gedeelte wat vir ons moet bemoedig en wat ons kan met ons saamneem. Party daar voel 'n mens sommer so klein en onsigbaar. Jy wonder of enigiemand jou regtig raak sien en of jy enigsins saak maak. Miskien dra jy nog die seer van woorde wat mense oor jou gesê het, of jy dink aan foute wat jy gemaak het en jy voel dalk jy is te ver heen. Maar God kyk heeltemal anders na jou. Sy stem is sag, maar ook sterk genoeg om al die ander stemme stil te maak wat jou probeer afbreek. En hy sê vandag vir jou, jy is gekies. Nog voor jy gebore is, het God besluit hy wil jou hê. Jy is nie 'n foutjie of 'n toevalligheid nie. In Efesiërs 1:4 staan daar, so het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. Maar jy is ook geliefd. God se liefde vir jou hou nooit op nie. Dis nie gebou op wat jy reg of verkeerd doen nie. Dis gebou op homself. In Jeremia 31:3 sê hy, ek het jou nog altyd lief gehad, daarom het ek jou met geduld verdra. En jy is kosbaar. Jy hoef nie eens iets te bewys nie. Jy is kosbaar net omdat jy syne is. Hoor die woorde van Jesaja 43:4. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. En jy is nie vergeet nie. Jy is altyd voor sy oë. Hy dra jou naam in sy handpalms. In Jesaja 49:16 staan daar, ek het jou naam in my handpalms gegraveer. God sien jou. Hy hoor selfs die stil gebede wat jy in die nag fluister. Hy ken jou vreugdes, maar ook jou trane. En die mooiste van alles, hy hou jou vas. En as ons dan moet dink aan ons kosbaarheid voor God, dan moet ons vandag erken, hy het ons elkeen met sorg en liefde gemaak, uniek en spesiaal. Hy het jou nie sommer net gemaak en losgelaat nie, hy is lief vir jou, altyd. Jou naam staan in sy hand geskryf. Ons sou kon sê, in die manier hoe ons dink vandag, dis daarin getatoeëer. Jy is syne. Jy is nie jou werk, jou suksesse of jou mislukkings nie. Jou waarde lê nie in wie jou gemaak het. As jy daaroor dink aan jou ouers nie. Nee, God het. Jy is God se kind. As jy weer onseker raak, onthou, die koning van die heelal roep jou syne. Hy sê, jy is my geliefde kind. Mag hierdie waarheid jou hart vul met vrede en hoop. En elke asem wat jy haal, is 'n teken dat God nog nie klaar met jou is nie. Hy het nog baie goeie planne vir jou lewe. Gaan lees daaroor in Jesaja 29:11. So onthou, jy is geliefd, jy is gekies, jy is kosbaar en jy is veilig in sy hand. Kom ons bid. Dankie Here, dat elkeen van ons kan wees net wie ons is. Dankie dat ons so waardevol vir U is. Dat U bereid is om soveel vir ons te gee. Maar dat ons ook vir oggend kan hoor en met ons kan saamneem. Dat U ons elkeen ken. Dat U met ons 'n pad saamloop. U lewe saam met ons. Vandag en elke dag. En dat U alles van ons weet. En dat U dit kosbaar hou. En ons mag doodgewoon net sê, Here,
ons is ook lief vir u. In die naam van die Here Jesus Christus. Amen.